Hi, baie welkom by SSL. Nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is by les 2, die boodskap van Hebreërs van 1 tot 7 Januarie. In 'n Joodse dokument wat 'n paar dekades na Hebreërs geskrywe is, ongeveer 100 na Christus, is 'n gebed as volg verwoord. Al hierdie dinge het ek voor u gespreek, o Here, want u het bevestig dat dit vir ons is wat u die wêreld geskaap het. En nou, o Here, aanskou tog hierdie nasies wat aansienlik niks is, maar wat ons oorheers en ten gronde laat gaan. Want ons, u uitverkore volk, wat u as u eersgeborene, u enige gebore volk bestempel, oor wie u jaloers is en as kosbaar beskou, is in hulle hande oorgegee. James H. Charlesworth, The Old Testament, C.D.P. Traffa, deel 1, New York, Hendrickson Publishers, 1983, bladsy 536, vyf vertaal. Die lesers van Hebreërs het baie waarskynlik 'n soortgelyke noodkreet tot God gerig. Indien hulle die Here se kinders was, waarom het hulle deur soveel lyding gegaan? Dus het Paulus aan die Hebreërs geskryf om die geloof te versterk van die gelowiges te midde van hulle beproewings. Hy het hulle herinner en vir ons dat die beloftes van die Here vervul sal word deur Jesus wat aan die regterhand van die Vader sit en ons binnekort huis toe sal neem. Intussen beweeg en bewerk Jesus die Vader se seën ten gunste van ons. Ons moet dus volhard in ons geloof tot die einde. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 8 Januarie.